Hi, baie dankie dat jy saam inskakel en welkom by vandag se bespreking van die weeklikse les saam SSL. Ons kyk die week na les 3, die agtergrondverhaal, die voorwoord vir 12 tot 18 Oktober. En ons is vandag by Donderdag 17 Oktober. Tema wat weer verskyn: Heerlikheid. Ons geheteksvers vir hierdie week is in Johannes 1 vers 1 wat lees: In die begin was die woord en die woord was by God. In die woord was God. Johannes 1:1. Kom ons opomet gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die nuwe voorrag wat ons het om weer hierdie lesie saam te bespreek. En ons bid Here asseblief dat U ons sinsig sal gee in U woord en ons sal help Here om U woord te verstaan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ai, weer eens baie welkom. Ek wil julle net weer aanmoedig ag asseblief druk die duimsop knoppie. Daardeur gaan nie ons help om hierdie bediening te versprei. Ook die like knoppie en as daar van u is wat ons graag finansiël verondersteun, die beskrywing uh, uh uh in die video, hieronder bevat daardie inligting. Kom ons gaan na vandag se les. Donderdag 17 Oktober, temas wat weer verskyn, heerlikheid. Die les vra, as ons kyk na Johannes 17 vers 1 tot 5, dan word gevra, wat het Jesus bedoel toe hy gesê het Vader, die uur het gekom, verheerlik u seun sodat u seun u ook kan verheerlik. Kom ons kyk Johannes 17 vers 1 tot 5. Dit het Jesus gespreek, genaait hy ure na die hemel opgehef en gesê: Vader, die uur het gekom. Verheerlik u seun sodat u seun u ook kan verheerlik. Soos u hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. En dit is die ewige lewe dat hulle U ken, die enige ware agtige God en Jesus Christus wat U gestuur het. Ek het U verheerlik op die aarde. Die werk wat U my gegee het om te doen, het ek volbring. En nou, Vader, verheerlik my by Uself met die heerlikheid wat ek by U gehad het voordat die wêreld was. Nou die voorwoord van hierdie evangelie van Johannes begin met uh Johannes 1 vers 1 tot 3 In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. So die voorwoord begin met die kosmiese verhaal. En dan lees ons in vers 14 waar dit sê en die woord het vlees geword in dit onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou. Hierdie woord heerlikheid in Grieks is die woord doxa wat hier gebruik is wat beteken 'n uh, heerlikheid, helderheid, glansrykheid, befaamdheid, eerbaarheid. En dan om verheerlik om te verheerlik 'n uh, uh, doxazo dis om hom te loof te eer te verhefende prys om beide deur die mens vereer of deur God verheerlik te word is dan die woorde wat hy daar gebruik nou hier waar Jesus sê dat hy moet verheerlik word hierdie idee van die verheerliking van Jesus vind ons in Johannes 2 vers 4 7 vers 30 8 vers 20 12 vers 23 tot 27 13 vers 1 16 vers 42 en Johannes 17 vers 1. En as u daarna gaan kyk, sal u sien dat hierdie verheiliging verwys na die tyd van Jesus se dood. Die kruis is sy uur van verheiliging. Maar die les hier neem hierdie 'n paradoksaal. Want om gekruisig te word in die Romeinse tyd was seker die skandelrikste en vernederendste dood om te sterf. Die lesie sê: Hierdie ongelooflike kontras, God op 'n kruis, illustreer die ineengestrengeling van die mensdom se komplot verhaal met die goddelike. Jesus in sy menslike vorm het in angs gesterf. Hy het gehang op die kruis as 'n veragte krimineel en het in sy swakheid en pyn uitgeroep: "My God, my God, waarom het U my verlaat?" Hierdie menslike donker sy van die kruis kan ons veral lees in Matteus en Markus, onder andere Matteus 27 vers 46, Markus 15 vers 34. Maar die glorie ryke aard van die kruis word veral uitgebring in Lukas en in Johannes. Gaan kyk gerus Lukas 23 vers 32 tot 47, Johannes 19 vers 25 tot 30. Die lesie sê: Dit is 'n plek van verlossing, van genade in waar die seun van God homself aan sy Vader gee. God se grootste eer word in sy grootste skande openbaar om die sondes van die wêreld in homself te dra aan die vraag aan die einde van die dag. Dink na oor wat dit beteken dat dit so 'n drastiese optrede geneem het. God self op die kruis om ons van sonde te red. Wat behoort dit aan ons te vertel oor hoe erg sonde werklik is. En gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hier onder. Maar ek wil graag hierdie met u deel. Dit kom uit die Advent lofliedere boek uit lied 82 vers 3. Skulder sy dood aan die kruishout. Daar hang die God se lam geslag. Stil dal hy neer na die dode. Maar hy verrys weer in krag. Hierdie verhaal spreek van liefde. Liefde vir jou en vir my. Laat my dan ween wyel hy fluister. Liefde het ons daar bevry. Kom en vertel my van Jesus. Skryf op my hart elke woord. Bring weer die dierbare tyding liefste op aarde gehoor. Kom ons bid. Hemelse Vader, Baie baie dankie vir die groot offer wat U vir ons gegee het. Die lewe van U seun op die kruis. Die lewe van die Skepper. Die een wat die bron van lewe is, het sy lewe opgegee vir my. Here, ek kan U net loof en prys en net dank. En U smeek, help my asseblief, Liewe Heer, dat Jesus nie te vergeefs in my geval gesterf het nie. Vader ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykese seë.